In een van die gesprekke waarin Jesus betrokke was, en ook as voorbereiding op dit wat in die nabye toekoms sou gebeur, vertel Jesus in Lukas 20 van vers 9 af vir die mense die gelykenis van die boere en die wingerd. Van die aanhoorders wat nader gestaan het, skryf hy, was die priesterhoofde en die skrifgeleerdes saam met die familiehoofde. Dit was natuurlik almal wat hulle mes vir Jesus ingehaat het. Die verhaal gaan so. Daar was 'n man wat 'n wingerd aangeplant en dit aan boere verhuur het. Daarna was hy 'n hele ruk weg van die huis af. Toe dit tyd was daarvoor, stuur hy 'n slaaf na die boere toe om sy deel van die wingerd se opbrengs te gaan haal. Maar die boere het die slaaf geslaan en met leë hande weggejaag. Daarna eskaleer die situasie. Jy ken mos die gelykenis. Die volgende slaaf is geslaan en uitgeskel en ook met leë hande weggejaag. 'n Derde slaaf word gestuur. Die slawe verwys na die profete. Die boere, die huurders, wat hier verwys na die Joodse volk, het die slaaf geslaan dat die bloed loop en hom uit die wingerd uitgegooi. En dan besluit die eienaar om sy geliefde seun te stuur. Miskien sal hulle hom ontsien, sê hy. Jesus gebruik doelbewus die beskrywing wat sy vader oor hom uitgespreek het, die geliefde seun. En dan vers 14. Maar toe die boere hom sien, het hulle onder mekaar geredeneer. Dit is die erfgenaam die, kom ons slaan hom dood, dan is die erfenis onsin. Toe gooi hulle hom uit die wingerd uit en slaan hom dood. Wat sal die eienaar van die wingerd dan met hulle doen, vra Jesus. Hy sal kom en daardie boere om die lewe bring en die wingerd vir ander mense gee. In vers 16b lees ons dan, die wat dit gehoor het, sê toe, nee, dit moet nie gebeur nie. Maar Jesus het hulle aangekyk en gevra, wat beteken hier die skrifwoord dan, die klip wat deur die bouwers afgekeer is? Juis hy het die belangrikste klip in die gebou geword. Elkeen wat op hierdie klip val, sal verpletter word. Elkeen op wie hy val, sal hy vermorsel. Die Jode het Jesus afgekeer en verwerp. Maar wat belangriker is, is Jesus se profetiese woorde, dat die huurders die eienaar geminag het en sy geliefde seun doodgemaak het. 'N Paar dae later was hierdie toe wel Jesus se lot en het hy, selfs met die wete van wat gaan kom, steeds die beker leeg gedrink. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons loof en dank U dat U end uitgetrou was, dat U die beker leeg gedrink het, selfs ten spyte daarvan dat U geweet het wat kom en wat die prys was wat U moes betaal. Dankie dat U dit vir elk een van ons gedoen het, dat U nie omgedraai het of weggeskram het nie. En baie dankie dat U dood op Golgotha en U opstanding uit die graf ons deel gemaak het van U oorwinning. Help ons om U lig te weerkaats na die wêreld rondom ons, sodat mense tot U aangetrokke sal wees. Ons bid dit in U naam alleen. Amen.